Kampoer is 'n sielkundige riller wat jou tot op die laaste bladsy in sy ijskoue greep sal hou. Kampoer is die ware verhaal van 'n vrou wat gedurende die Anglo-Boereoorlog wreedaardig verkrag en vir die aasvoëls weggegooi is. Sy kom weer as psigiatriese verpleegster haar verkragters teë. Die weerbarstigheid van die menslike gees word opgeweeg teen die blywende invloed van trauma.